Joshua was op die punt om die volk in die beloofde land in te lei. Beloofde land is gevaarlik. Daar bly mense wat nie die Israeliete wil hê nie. Dis 'n gevaarlike reis waarop Joshua die volk gaan vat. Hulle moet mense oorwin, hulle moet oorlog maak. Hulle moet ander mense uitdryf wat hulle haat, wat hulle wil doodmaak. Dit is 'n gevaarlike reis waarin Joshua die mense vat. En dan kom hier die aangrypende woorde van die Here aan die begin. Wees sterk en wees vasberade. Moenie bang wees nie. Hoekom hoef hulle nie bang te wees nie? Grijp die Heere nie sê, moenie bang wees nie, want jylle gaan nie hoef te veg nie, en ek gaan al die moeilikheid wegvat, en ek gaan al die probleme in jou leven vir jou uitsorteer nie. Die Heere sê, moenie bang wees nie, al gaan dit moeilik wees, al gaan daar oorlog wees, al gaan daar strijd wees, al gaan mense jou haat, al gaan mense jou aanval, moenie bang wees nie, want ek is by jou. Wees sterk, ek is by jou. Wees vasberade, weet hoekom jy hier is, weet hoekom jy die land ingaan, weet hoekom jy Here, wat die Here wil hê van jou. En bly daarby, hou aan om dit te doen, want ek is by jou. Moenie bang wees nie. Al is daar gevaar, al is daar teleurstellings, al is daar pyn, al is daar seer kry, want ek is by jou. Het jy nodig om dit te onthou? Het jy nodig om te onthou aan die begin van die dag, dat die Here vir jou sê, ek is by jou vandag, onthou hoekom jy hier is, onthou hoekom jy op aarde is, en jou dag gaan dalk nie wees as jy dit wil hê nie, daar gaan dalk bedreigings wees, daar gaan dalk gevaar wees, daar gaan dalk teleurstellings wees. As jy doen wat ek vir jou sê, gaan dit 'n moeilike dag wees. Gaan dit 'n moeilike reis wees. Maar ek is by jou. Wees sterk. Wees vasberade om te doen wat reg is. Moenie bang wees vir gevolge nie. Moenie bang wees vir seer nie. Moenie bang wees vir pyn nie. Moenie bang wees vir teleurstelling nie. Moenie bang wees vir moeilikheid. Ek is by jou. Ek en jy dalk met 'n nuwe hoofstuk in ons lewe begin. 'N nuwe hoofstuk soos Joshua wat in 'n nuwe land ingaan. Ek en jy 'n nuwe tyd van ons lewe begin waar ons gaan doen wat die Here wil hê ons moet doen. Maak nie saak of ander mense nie van hou nie. Maak nie saak of ander mense teen my is nie. Maak nie saak of ander mense my gaan aanval nie. In hierdie nuwe reis van my gaan ek sterk wees en ek gaan vasberade wees. En ek gaan nie bang wees nie. Want die Here is by my. Here God, dankie dat jy by ons is. Dit is so maklik om bang te wees as ons rondom ons kyk. En om dan ons geloof weg te steek en stil te bly. Om dan maar verkeerde dinge te doen en verkeerde dinge te sê, want dit is hoe ons oorleef. Soveel makkeliker om swak te wees. Soveel makkeliker om nie vasberade te wees nie, en eerder in te gee. Soveel makkeliker om bang te wees vir wat gaan gebeur, en dan liewer saam te gaan met die ander. Heere, u stuur ons in hierdie wêreld in as u volk om anders te wees as die mense wat in die land is. En dit is nie maklik of lekker nie. Leer ons, help ons om sterk te wees, om vasberade te wees, om nie bang te wees nie.
U is by ons. Here, help my om vandag U teenwoordigheid te ervaar. Amen.